Menlo Rugby is ons trots. Ons hardloop uit met trots vir ons skool en gee alles op die veld. Ons is hier om te ondersteun, want dis wat ons doen by Menlo. Die Menlo manne ondersteun die Menlo meisies en die Menlo meisies ondersteun die Menlo manne langs die sportveld. En saam maak ons die ongelooflike Menlo span. Jy kan maar kom kyk. Menlo Rugby bied jou meer. Meer vaardigheid, meer fiksheid, meer spanwerk. Want as 'n span alles gee, dan kan ons ons heel beste bereik. Ons spelers word ingesluit in provinsiale en SA-spanne. Ons wen die versekerbeker in 2019. Hy is nog steeds hier. Dis hier waar jy wil wees. Droom groot en wees deel van iets groter. Ons bied meer, want Menlo is soveel meer as net 'n skool.